Gaan na wimtv.net. Skep 'n profiel of teken in as jy klaar een gemaak het. Klik op Biltong Sessies. Klik op die Biltong Sessie waarna jy wil kyk en klik op die aanlyn opsie. Dit sal jou neem na jou inkopie mandjie waar jy kan sien vir watter vertonings jy 'n kaartjie voor gaan koop. Klik op Gaan voort. Maak seker jou besonderhede is reg en klik op Plaas bestelling. Kies jou betaalmetode en sien daar, jy het jou kaartjie vir 'n Biltong Sessie gekoop.